Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Dis lekker is 'n voorreg om hierdie tyd saam met jou te wees en hierdie week saam met jou te gespandeer het. Ons is by Filippense 2 vers 9. In ons tyd wat ons praat van skyn in jou pyn, né? Hoe hanteer Paulus dit daar uit die tronk uit om vir Jesus te leef? Groot versie vanoggend Filippense 2:9 sê, daarom het God hom ook tot die hoogste posisie verhoog en aan hom die naam gegee wat belangriker is as elke ander naam. So sal by die noem van die naam Jesus of van Jesus se heerlike naam elke knie in die hemel en op aarde en onder die aarde buig en elke tong sal bely, Jesus Christus is Here. En so sal God die Vader verheerlik word. Nou gister het ons gekyk na hoe Jesus die slaaf was, nie aan God gelyk was nie, gehoorsaam was tot die dood toe. En dan sê die Bybel, ons moet dieselfde gesindheid hê. En ek weet, dit is vir my, dis vir jou, dis vir ons almal regtig moeilik om nie so narcisties selfgesentreerd, eie ek selfliefde gefokus te wees nie. Want ons dink, wie kyk na my? Wie gaan na my kyk? Wie gaan my beskerm? Wie gaan vir my sorg? As ek nie na myself kyk, wie anders er gaan? Wel, hier kom die antwoord. Jesus kry die naam bo elke ander naam. Jy sien, as jy gehoorsaam is aan God en die gesindheid van Jesus het en jy bly skyn in jou pyn, raai wat, God kyk na jou. En hierdie gaan oor geloof, nê? Jou vraag is, maar sal God na my kyk? Ja, net soos dat hy vir Jesus 'n naam bo elke ander naam gegee het, net soos dat hy Jesus die naam van redding gegee het, net soos dat elke knie buig en elke tong bely voor Jesus en sy krag en sy heerlikheid, so sal hy jou ook optel. Wat sê die skrif? Verneder jou voor God en hy sal jou verhoog. Dis wees gehoorsaam en God sal. En hier is wat ek net geleer het, my kort lewe, bietjie lewe. As God jou promote, as God jou verhoog, kan niemand dit afbreek nie. Jou grootste vyande, die grootste jaloesie, die grootste geskinder, mense kan jou nie afbreek as God jou verhoog nie. Maar, as jy jouself verhoog, ons almal weet het, hoe maklik breek die wêreld jou weer af, né? So daarom, hier is die easy vraag, gaan jy na God luister en wag dat hy die werk doen? In jou skyn en jou pyn, in jou moeilikste tyd, is jy versoek om jou eie ek te volg, jou eie ek te doen, op te staan vir jou regte, en jou kuite styf te maak, en jou rug krom, en jy beklei en jy's reg. Of gaan jy dit vir God gee, om jou te verhoog? Dis die uitdaging. Wat kies jy? Ek weet wat ek kies, is nie altyd maklik nie. Ek wil kies dat hy my verhoog, in 'n naam gee, in die posisie gee, en ek buig voor God, en hy verhoog my. Hoe laer ek voor hom buig, hoe meer sal hy my verhoog. Verneder jou voor die Here, en hy verhoog jou, en die duiwel buig voor jou. Kom ons bid saam, ek wil dit vir jou bid. Hemelse Vader, het is so moeilik om hierdie te verstaan en te leef elke dag. Die eie ek wil beklei, die eie ek wil tot sy reg kom, die eie ek soek erkenning, maar ek wil dieselfde gesindheid as Christus hê, en dan die belofte, U sal my verhoog op U tyd, U sal vir my herstel, U sal die werk doen, en het is soveel geloof om oor te gee aan U, het is soveel vertroue om het in U hand te los, en die timing in U hand te los, en alles net in U hand te los, maar ons wil, Here, ek wil vandag glo en oorgee en sê, laat u werk doen op u tyd en u plek. En help my net om getrou te bly in die moeilike tye. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Baie dankie, lieve vriende, het was lekker om saam met jou te wees in hierdie maand Juni, en ja, bly môre, ons eredienste, volg saam met ons, en stap die pad saam met ons. Goed gaan! Ek sien jou weer. Trotsgeborg deur Evergreen Turf.